Goeiedag. Ek het vanmôre vir jou 'n woord. Nee, dis nie 'n profetiese woord nie, maar miskien tog wel. Wat is 'n profeet? 'n Profeet is waartoe die Here ons geroep het. Hy het gesê hy roep ons om profete, priesters en konings vir hom te wees. Nou wat beteken dit om 'n profeet te wees? 'n Profeet is iemand wat naby die Here leef en wat van die Here 'n woord kry wat vir die mense om hom bedoel is, om hulle terug te bring na die Here toe, om hulle te lei in die situasie waarin hulle lewe. Om 'n profeet te wees beteken dat ek werklik fyn sal luister na wat die Here sê, dat ek werklik sal oplet oor wat hy sê, dat ek sal sorg dat my eie lewe skoon is, want 'n profeet is baie keer profeties met sy lewe. Sy lewe moet 'n voorbeeld wees en leiding vir ander gee. Daarom as die Here ons roep om profete, priesters en konings te wees, is die profesie wat van ons uitgaan 'n lewe in Christus. Daarom moet ek myself tot sy beskikking stel om 'n profeet te wees, om werklik naby hom te lewe, om sy woord te hoor, om daarmee besig te wees en dit dan te deel met die mense om my. Ons leef in 'n tyd wat donker is. Ons leef in 'n tyd wat moeilik is en mense het bemoedigende woord nodig. En waar anderster as om dit by die Here te kry, waar anderster as om te hoor wat hy sê. Partykeer gaan my woorde ongewild wees, gaan my styl van lewe nie vir ander aangenaam wees nie. Gaan hulle nie hou van wat ek sê of wat ek doen nie. Maar wanneer ek werklik naby die Here leef en seker maak, dis nie my eie idee of my eie gedagtes nie, maar werklik getoets en van die Here, dan gaan ek vir hulle iets beteken en hulle opbou en hulle in hierdie lewe instuur met hoop en geloof. Want dis waarvoor die Here vir ons profetiese woord gee. Dis waarvoor hy ons profete maak, om 'n verskil te maak in die wêreld waarin ons leef. Kom staan op en gaan leef as 'n profeet vir die Here, daar waar jy is, in jou huisgesin, in jou familie, in jou omgewing, sodat mense Jesus in jou kan sien en kan weet dat God regtig lewe. Mag die profesie waarvoor jy geroep is, werklik tot uiting kom deur die normale gang van jou lewe en mense jou hoor deur jou dade, deur jou optrede, deur wie jy is, en mag God verheerlik word daardeur. Mooi dag vir jou.